wat nie 'n kerk gehad het nie. Ek dink hulle was die meeste gewees wat ek begrawe het. En ek sê van, weet jy wat is die interessante? Almal is goeie mense. Daar was nie een familielid wat vir my gesê het, pastoor, hierdie persoon. Ek weet nie. Almal was goeie mense gewees. Ek sê, weet jy, die eerste ding is, wat altyd deur my gedagtes gaan. As jy dan so groot Christen was, waar is jou kerk? Waar is jou kerk? Jy sê, maar as jy maar van die Here nie hou nie. Hou nie van mense wat spring nie. Of nie. Môre is hulle hier, môre is hulle daar, môre is hulle daar. Hy voeg jou by 'n plek, en jy moet daar bly tot hy sê jy kan skryf. Amen. Amen. En terwyl ons oor gesels, sê ek vir die volgende. Ek wonder, van al die klomp goeie mense wat ek begrawe het, hoeveel is in die paradys by Jesus? En ek dink baie daaraan. As die mense so begrawe, Here, dis te laat. Ek kan niks meer vir die persoon doen nie. Ek kan hom nie eens lei na Jesus toe nie. Dis te laat. Of is hy gered? Of sy gered? Jy sien, maar die dood kom vra nie vir jou, maar jy sê reg. Hy kom vra nie vir jou, hoe oud is jy nie? Hy kom vra nie vir jou, hoe het jy jou saak reggemaak vir die Here? Hy kom vra nie vir jou, hoe het jy al daai ene gaan vergewe of daai ene gaan vergewe? Hy kom vra nie vir jou, hoe is daar nog goedjies wat jy wil doen en wil afhandel nie? Ja, sekere siektes sal hy vra aan jou vra. Of en hy vra aan jou stel, sekere siektes. Maar is nie die dood nie. En dan wonder ek altyd, hoeveel van hierdie mense is in die paradys? En ek wil vanoggend vir jou vra, as jy vandag, as jy nou voor die poort van die paradys staan, dink, wat kan jy dan antwoord? Wat gaan jou antwoord wees? Ja, ek kan ingaan. Of nee, ek kan nie ingaan nie. Vra vir jouself. Is dit genoeg om te sê, ek het Jesus aanvaar, maar ek gaan aan met my lewe? Is dit genoeg om te sê, ek luister elke oggend na 'n 3 minute video wat ek op WhatsApp kry? Is dit genoeg om te sê, die persoon stuur vir my hierdie skrywes elke dag en ek lees dit elke dag? En ek ontvang dit op WhatsApp. Maar self lees ek nie my Bybel nie.
Ek bid nie. Is dit genoeg vir die paradys? Die hemel? Is dit genoeg om te sê, ek lees so nou en dan my Bybel, en ek bid so nou en dan? Is dit genoeg? Of is dit genoeg wanneer ek Jesus nodig het, en ek het 'n probleem en ek het 'n krisis, en ek val op my knieë voor hom, en ek vra help my, en gewoonlik, daai uitroep, gaan saam met 'n paar voornemings ook. Ek is van voorneme om dit te doen, ek is van voorneme om dit te doen, maar daai voornemings word nooit waar nie. Is dit genoeg om Sondag aan die kerk te sit? Mag gedurende die week lewe ek soos ek wil. Ek vra weer, as ek of jy vir die paradys moet staan, en jy moet terugdink oor jou lewe, jou verhouding met Jesus, jou verhouding met jou medemens, wat gaan jou antwoord wees? Maar jy moet opreg antwoord. Ja, ek kan ingaan, of nee, ek kan nie ingaan nie. Is dit genoeg wat ons doen? Is dit genoeg? Kom ons kyk bietjie wat sê die woord. Romeine 1 vers 17. Want daarin word geopenbaar dat die geregtigheid van God geheel en al op geloof berus, soos daar geskrywe staan, die regverdige op grond van die geloof sal leef. Die regverdige op grond van geloof sal leef. Jy sien my liewe broer en suster, wanneer ek tot bekering kom, wanneer ek my sondesbelydenis gedoen het, en ek het Jesus aangeneem, en dan sê die woord, ek word nog regverdig verklaar ook deur God, want my sondes is vergewe in Jesus. Is daai fase afgehandel, dan gaan dit oor my geloof. Maar dis wat hy daar sê. En eintlik, wat Paulus doen in Romeine 1 vers 17, hy haal vir Habakuk aan. Kom ons gaan lees wat sê Habakuk in 2 vers 4. Want dis wat Paulus, hy haal vir Habakuk aan. En Habakuk sê, kyk, hy wat nie opreg is nie, kwyn weg. Maar die regverdige, deur sy betroubaarheid, sal hy lewe. Paulus haal vir Habakuk aan. Hy sê, deur die regverdigheid, deur betroubaarheid, sal hy lewe. En ons gaan nou 'n bietjie nog weer terugkom na betroubaarheid toe. So redelik het klaar plaasgevind, ek is regverdig verklaar. Dis nou my geloof in God. Hierdie selfde Paulus skryf van Galasiërs 3. Ekskuus ek, dankie. Kom ek kry hom gou. Ek weet ek het dit nie op die bord gesit. Ek het gister na die teksgedeeltes gekyk en toe het ek gedink een oomblik, nee, ek gaan dit nie gebruik nie, maar vanoggend voel ek nie, ek wil dit gebruik. 11. En dat niemand op grond van die wet deur God vrygespreek word nie, is duidelik. Wat hy deur God vrygespreek is, omdat hy glo sal lewe. Jy is vrygespreek omdat jy glo.
En glo is geloof. Sal jy lewe. Die Hebreërskrywer in Hebreërs 10 vers 38 tot 39 sê die volgende: My regverdige sal deur die geloof leef. As hy hom egter sou onttrek, het ek geen behaag in hom nie. Dan gaan hy verder met vers 39, hy sê, maar ons is nie deel van enige onttrekking wat tot ondergang lei nie, maar van die geloof wat lei tot behou van die lewe. Interessant, die Hebreërskrywer haal ook van Habakuk aan. Want daai teksgedeelte wat hy sê, my regverdige sal deur die geloof leef, kom uit Habakuk uit. Die Hebreërskrywer haal hom ook aan. Nou vir baie jare het ek gedink dit is Paulus wat die Hebreërs geskryf het. En toe ek nou so afgelope tyd bietjie mooi ondersoek gaan aanstel het, dit is nie Paulus nie. So die skrywer is onbekend. Maar dieselfde skrywer haal vir Habakuk ook aan. My regverdigheid. Hoe is my regverdigheid? Deur die verlossingswerk van Jesus Christus. Sal deur die geloof lewe. So hoe leef ek deur die geloof? Hoe lewe ek deur die geloof? Ek kan slegs deur die geloof lewe wanneer ek God se woord lees. Ek moet op die woord staan. Ons lewe deur die geloof om die woord van God te gehoorsaam. En as ek nie die woord kan lees nie, hoe gaan ek weet wat moet ek gehoorsaam? Die woord die Bybel sê, jy sien, die geloof is wat hierdie woord sê. Wat staan in hierdie woord? Want dit is wat my geloof gaan sterk maak. Dit is wat my geloof gaan laat groei. Is die woord. Maar nou lees ek nie die woord nie. Jy sien wat ek die Bybel sê? Jy sien geloof is eintlik ek moet God vertrou. En daai woordjie vertrou is vir baie mense 'n probleem. Sien, God se opdragte raak baie keer my persoonlik. En as ek sê, nie wat ek sê nie, die woord sê. Hierdie woord is geïnspireer deur die Heilige Gees. So ek kan nie onderskei tussen Ou Testament en Nuwe Testament nie. Maar dit is geïnspireer deur die woord van God. So ons kan nie sekere gedeeltes van die woord vat en op my van toepassing maak en die ander stoot ek weg nie. Ek het nou weer, nou met Pinkster, nou kort stuur iemand vir my een of ander persoon se YouTube video. En toe was dit weer die persoon wat uitgevaar het oor die spreek van tale. En iemand anders het ook vir my een gestuur oor, ek kan nou net dink, waaroor was dit gewees? Maar ek kan nou nie onthou nie.
Maar wat vir my baie keer hartseer is van hulle is, hierdie prediker, het dit en dit gesê. Maar eintlik is hy 'n valse prediker. En dan is dit bekende predikers. Dan het daai bekende prediker, meer vir God se koninkryk al gedoen, as wat hierdie persoon wat sy mond uitspoel oor YouTube. En die onder andere ene was oor die spreek van tale gewees. En ek het nie 'n probleem as jy YouTube maak nie. Maar maak seker die agtergrond van die boek wat jy lees, dat jy weet waaroor handel daai boek. Maak seker jy lees nie net teksgedeeltes nie, maar jy lees alles in konteks. Geloof sê dat ek God vertrou met alles, met my hele lewe. Met my hele lewe vertrou ek God. Amen. Dis wat geloof sê. En die Hebreërs skrywer gaan verder. Hoor wat sê hy? Hy sê, maar as jy jou egter sou onttrek, sit hom weer vir my op die bord asseblief, Hebreërs 10 vers 38. Hy sê, as jy jou egter sal onttrek, met wie praat hy? Hy praat met die kind van die Here. As jy jou egter sal onttrek, het God geen behaag in jou nie. So as jy terugval in die wêreld in, hierdie woord onttrek kan met verskillende woorde vervang word. Die Griekse woord is terugdeins, vergaan, sterwe, geestelik sterwe. Want ek val terug in my ou weë. Ek val terug in die wêreldse weë in. Galasiërs 3 vers 3. Julle is dan sonder begrip. Julle het met die Heilige Gees begin. Wil julle nou in eie krag eindig? Die dag toe ek tot bekering gekom het, het ek die Heilige Gees ontvang. Maar wanneer ek op my eie krag wil aangaan, wanneer ek my rug op die Here draai, wanneer ek begin goeders bevraagteken, ek kan goeders bevraagteken en die Here antwoord, dit is die verkeerde woord wat ek nou eintlik gebruik, maar wanneer ek terugdeins, en ek lewe, en my lewe het nie verander nie, en ek lewe soos die ou persoon, en daar het geen verandering in my lewe gekom nie, sê God, het hy nie 'n behaag in ons nie. My lewe moet verander. En as jy jou onttrek, dan is jy soos daai Israeliete. Toe die Here vir hulle gesê het, neem die beloofde land in. Toe hulle juis die God, die almagtige God moet aangryp met geloof en die beloofde land inneem. Toe draai hulle rug die Here. En toe kyk hulle na die mense. En hulle kom met een verskoning na die ander verskoning, omdat hulle nie die beloofde land kan inneem nie. En so is dit net met ons. As ons een verskoning op die ander verskoning het,
Hoekom ons nie kan doen wat God wil hê ons moet doen nie. Hoekom ons nie op die woord kan staan nie. Sal ons 'n woestynlewe beleef. 'n Woestynlewe beleef. Want deur geloof, lewe en wandel. En ons kan met volle vertroue wees, dat ons hoëpriester lei ons na volmaaktheid. Amen. Selfs in ons lewens van vandag, ons hoëpriester Jesus Christus, wanneer ons lewe volgens die woord, en aan die woord gehoorsaam is, lei hy ons selfs vandag na volmaaktheid toe. Amen. Hy is besig om in ons te werk. Die Heilige Gees is besig om in ons te werk. Daarom sê Paulus in Romeine 8, vers 14. Ek het hom nou nie op die bord gesit nie, ek hoop Jaco gaan hom vandag op die bord vir ons kry. Almal wat deur die Gees van God gelei is kinders van God. Amen. So my liewe broer en suster, wie lei jou? Jyself? Of die Heilige Gees? Want jy sien, as die Heilige Gees ons lei, en ek staan vir die poort van die paradys, sal ek kan sê, ja, maar ek kan ingaan. Want my verhouding met Jesus was reg gewees. Ek was gehoorsaam aan sy woord gewees. Ek het sy opdragte uitgevoer. Ek het gedoen wat hy my gevra het. Ek het my opofferings gedoen het in my lewe. Ja, en ek het dit opgeoffer. Maar as ek nie gelei word deur die Heilige Gees nie, gaan die antwoord nee wees. So is dit genoeg? Doen ek en jy genoeg om te sê, ek kan die paradys se poorte betree? Doen jy genoeg? Lewe jy reg? Doen jy wat God van jou verlang? Om te sê, ek kan die poorte van die paradys betree. Vir 'n oombliekie, kom ons sluit net ons hoofde. Ag, sluit ons oë, ekskuus tog. Ons Hemelse Vader, is dit genoeg? Is my verhouding met Jesus gesond? Groei ek geestelik, omdat ek die Bybel lees en die woord bestudeer? Vertrou ek U met my hele lewe? Vertrou ek U met my familie? My gesin? My vrou, my kinders? My man? Selfs met my finansies? Vertrou ek U? Vertrou ek U met my lewe? Want dit is wat geloof is. Geloof sê ek moet God vertrou. En Jesus, U het nog vir ons gesê ook, as ek opvaar en ek gaan by die Vader kom, gaan ek hom vra dat hy die Heilige Gees vir julle stuur, sodat julle nooit alleen sal wees nie, maar dat julle 'n leermeester sal hê. Een wat julle sal lei, die Gees van die waarheid. Vader, ek wonder baie keer, hoeveel van ons laat toe dat die Heilige Gees ons lei? En Vader, as ons daai direkte vraag vir elkeen persoonlik moet laat beantwoord, is dit genoeg vir my om die paradys te betree? En ek moet terugkyk oor my lewe. Hoe sal ek daardie vraag antwoord? Ja of nee? Heilige Gees,
Ek vra vanoggend dat U met elkeen van ons sal gaan stil staan. En dat U met elkeen van ons wil praat. Is dit genoeg? Om die paradys te betree? Is dit genoeg? Of skiet ek kort? Heilige Gees, wees U die naprediker van die woord. Ek vra dit in die wonderlike naam van my koning Jesus Christus. Amen.